Goeiemôre Graad 3's. Voordat jy na hierdie week se spelwoorde kyk, kan jy hersiening doen oor die volgende aanbiedings. 15 tot 19 Junie, aanbieding 2, as ook 22 tot 26 Junie, aanbieding 2. Hier is die spelwoorde van hierdie week. Baddens. Die voeltjies geniet dit om in die baddens te speel. Brakkies. Die brakkies sal elkeen 'n heerlike been kry om aan te smul. Beddens. Die honde lê heerlik op hulle beddens en slaap. Vinnig. Pappa het 'n boete gekry want hy het te vinnig bestuur. Botter. Die botter smelt vinnig wanneer ek dit op die warm roosterbrood smeer. Slotte. Hier is verskillende slotte. Watter slot is vir jou die mooiste? Swakker. Jou oë word swakker en swakker hoe meer jy tegnologie gebruik. Stukkend. Ken jy die liedjie van die vrot pampoen en die stukkende skoen? Mannemoed. Die brandweermanne het met mannemoed teen die groot vuur geveg. Kattekwaad. Jan is besig om kattekwaad aan te vang, want hy teken op die muur. Balle. Appelboom. Die kinders speel lekker met hulle balle onder die groot appelboom. Letter. Juffrou se naam begin met die letter M. Met watter letter begin jou naam? Skooltasse. Die leerders dra hulle skooltasse op hulle rug. Gladder. Party seeskulpies is gladder as ander seeskulpies. Deurknoppe. Al vier hierdie deure se deurknoppe het gebreek. Kom ons kyk nou na trappe van vergelyking. Daar is 3 trappe van vergelyking. Die stellende trap, byvoorbeeld groot. Die vergrotende trap, byvoorbeeld groter. Die oortreffende trap, byvoorbeeld grootste. Die stellende trap. Dit is die gewone vorm van die byvoeglike naamwoord. Byvoorbeeld, die blou rok is mooi. Die vergrotende trap wat gevorm word deur R agteraan die woord te voeg. Byvoorbeeld, die pink rok is mooier as die blou rok. Die oortreffende trap wat gevorm word deur ste agteraan die woord te voeg. Byvoorbeeld, die geel rok is die mooiste rok in die winkel. Die uitsondering, baie, meer, meeste. Kom ons kyk nou na 'n paar voorbeelde. Die swart kat is vet. Die grys kat is vetter. En die gemmerkat is die vetste. Die eerste olifantjie is groot. Die tweede olifantjie is groter. En die derde olifantjie is die grootste. Kyk mooi hoe word die woord groter gespel. Die een o val weg. Hier is twee voorbeelde van vas, vaster en vasste. Die eerste appel is klein. Die middelste appel is kleiner. En die laaste appel is die kleinste. Wanneer jy 'n bronsmedalje wen, is dit goed. Wanneer jy 'n silwermedalje wen, is dit beter. En wanneer jy 'n goue medalje wen, is dit die beste. Marilee is slim. Wouter is slimmer. En Katrien is die slimste. Ons kry verskillende sinne. Stelsin: wanneer jy iets sê of 'n stelling maak. Byvoorbeeld, ek hou van lees. Vraagsin: om 'n vraag te vra. Byvoorbeeld, wanneer begin die skool? Onthou jou vraagteken aan die einde van jou sin. Uitroepsin: om gevoelens uit te druk. Byvoorbeeld, sjoe, jy lyk pragtig, of sjoe, jy lyk pragtig. Enige van hierdie twee sinne is korrek. Kyk mooi waar jy die uitroeptekens en ander leestekens moet gebruik. Bevelsin: om 'n bevel te gee. Byvoorbeeld, stop dit! Jou uitroepteken is aan die einde van jou sin.